Liewe oudjies, ek kan my indink dat julle saam met ons groot mense bekommerd en onseker is oor die tyd waarbinne ons leef en dit wat vorentoe met ons kan gebeur. Ek dink dat vrae in julle koppe maal soos: Wat van my skoolwerk? Gaan ek die jaar maak? Gaan ons deur die syllabus kom? Wat van die sportseisoen? Die ergste is, wat van as die virus vir my of vir my mamma of pappa sou tref? Die Here leer ons in sy woord in Psalm 131 en ek wil hê dat julle dit weer moet gaan lees. Die Here leer ons en hy sê, moet jou nie besorg maak oor die groot dinge, oor die dinge wat bo jou vermoë lê nie. Moenie jou gaan moedeloos bang maak oor goed waaroor jy nie beheer het nie. Want weet julle wat? Die Here is in beheer. En sy beheer beteken nie dat hy hierdie virus sommer maar vir 'n rede gestuur het en nou moet ons dit verdra nie. Sy beheer beteken dat hy by ons teenwoordig is, naby ons is, vir ons sal sorg en ons end uit deur hierdie moeilike omstandighede sal lei en sal versorg. En dit is dit wat Psalm 131 laat sê, dat ons kan tevredenheid, rus vind soos 'n kindjie by sy moeder. Want 'n kindjie by sy moeder op sy moeder se skoot weet dat sy moeder of haar moeder nie vir haar of vir hom sal skade aandoen nie. Kindjie op sy moeder skoot weet hy's veilig. En so kan ek en jy veilig wees by ons Here wat ons sal vashou. Wat ons moet doen in hierdie tyd, moenie bekommer oor wat as, wat kan, wat môre nie, maar lewe nou in die oomblik met die wete dat die Here by jou is en dat hy jou nie sal los nie. En terwyl jy by die huis is, dink aan die Here en doen die regte ding deur besig te bly met dit waarmee jy jou kan besig hou, ook jou skoolwerk. Ontspan, vertrou die Here.